Oneindige sterrestelsels, asem ophou koraaldriwe, woestyn en woudlandskappe het U geskep. En het ook nie nagelaat om die kremetart, kokkewiet, kameelperd, kewer en kriek in die mengsel te gooi nie. Maar toe mis U iets. Die mens. En U besluit om hom naby aan U te laat lyk en U eie asem in sy neus te blaas. En dit was goed. Tog het die frons van iets wat mis gebly. En U het geweet, dis mannin wat kort. 'n Vrou wat anders as al die ander skepsels is, omdat hulle haar besondere menswees nodig het. Sagkens en versigtig het U haar toe in die holte van U hand gevorm. Haar oë soos amandels wat dieper en verder kan kyk. Haar stem soos sagte druppels van reën wat vrede bring. Haar mond vleiend sodat sy U lof kon besing. Haar hande tegelykertyd sterk en sag om vreugde te bring. Haar arms omvoubaar sodat sy ander daarmee kan koester. En haar voete beweeglik sodat sy vinnig en doelgerig kan doen. U mees sorgvuldige taak was haar hart, want sy vier kamers moes alles wat sleg is kon suiwer en lewe gee. Daarin het U geplaas son, lig en liefde. Veral liefde. Vandag sê ek dankie Here vir vroue, vir al hul sagte rondings en voue waarin kinders, vriende en die mens onvoorwaardelik kan skuil. Ek glo U het 'n vredige glimlag toe U haar sien en dink, dit is goed. Here, moenie ophou om my hart gedurig te herskep nie, want dis al hoe U kan bly sê, dit is goed. Amen.